1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die wegloop welpie. Dis vroeg in die oggend in die oerwoud. Die ape is al wakker en babbel met mekaar. Ewe skielik word die oerwoud stil. Die ape hou op klets en krap hulle koppe. "Hoekom is die oerwoud so stil?" vra hulle vir mekaar. Toe sien hulle iets in die gras beweeg. Dit is Shere Khan, die wrede tier. Vir 'n lang ruk het niemand in die oerwoud vir Shere Khan gesien nie. Al die diere in die oerwoud het 'n heilige vrees vir Shere Khan. Shere Khan brul hard en die ape skree en hardloop weg. Hulle is bang vir Shere Khan. Selfs Kaa, die slang, seil vinnig in die bosse in. So sis hy, "Shere Khan is terug." Kolonel Hathi lei die olifantpatrollie deur die oerwoud. Sy vriend, die papegaai, vlieg na die kolonel toe. Die papegaai fluister iets vir hom. "Dit is slegte nuus," sê kolonel Hathi. En toe praat kolonel Hathi met sy trop. "My vriend, die papegaai, het slegte nuus vir ons. Shere Khan is terug." Die kolonel se vrou sê vir haar man, "Ek is bekommerd oor die kleintjies. Hulle is nie veilig nie. Ons moet almal dadelik waarsku." En kolonel Hathi trompeter so hard soos hy kan om al die diere in die oerwoud te waarsku. Kolonel Hathi se aanhoudende getrompeter maak vir Bagheera, die swart luiperd, wakker. "Daar's fout," sê Bagheera, en hy spring blitsvinnig uit die boom. Bagheera hardloop reguit na die olifante toe. "Wat's fout?" vra hy. "Shere Khan is terug," sê kolonel Hathi. "Ons kleintjies is in gevaar. Help ons om hulle te beskerm." "Natuurlik sal ek julle help," sê Bagheera. "Ek sal al die ander diere waarsku," sê Bagheera, en Bagheera verdwyn in die bos in. Bagheera kry vir Baloo, die beer. "Word wakker, Baloo," sê Bagheera. "Shere Khan is terug in die oerwoud." "Shere Khan? Hier? O nee," sê Baloo ontsteld. "Ek sal die wolfwelpies moet waarsku," sê Baloo. En Baloo en Bagheera sien nie vir Kaa, die slang, in die boom daar naby nie. "Ek sal vir Baloo volg," dink Kaa. "Hy sal my na die wolfwelpies toe lei. 'n Klein wolfie sal heerlik wees om te eet." Baloo kry die wolfwelpies sommer gou. Hulle speel saam met Mowgli, die oerwoudseentjie. Mowgli bly al vandat hy klein babatjie is by die wolwe. Hulle het hom grootgemaak. Mowgli en die wolwe is baie lief vir mekaar. Baloo vertel vir Mowgli die nuus dat Shere Khan terug is in die oerwoud. Maar Mowgli en die wolfwelpies is net te lus vir pret en speletjies. "Ons hoef nie oor ou Shere Khan te bekommer nie," sê Mowgli. "Asseblief, Baloo, kom speel saam met ons. Dit is pret." Baloo hou daarvan om met Mowgli en die wolfwelpies te speel. En hy vergeet skoon van Shere Khan en begin om met sy maats te speel. Hy lag lekker toe die welpies die speletjie Bok Bok met hom speel. Maar die kleinste wolfwelpie is te klein om die speletjie te speel. Hy kan nie oor Baloo spring nie. "Ek sal my eie maats gaan soek," sê hy vol bravade. Die kleinste wolfwelpie stap alleen in die oerwoud. Hy probeer om met die skoenlappers te speel, maar hulle vlieg te vinnig weg. Hy probeer om met die skilpad te speel, maar hy stap weer te stadig. Toe sien die klein welpie 'n paar papegaaie. Hy wil met hulle ook speel, maar die papegaaie is nie baie spelerig nie en hulle vlieg almal weg. Intussen speel Mowgli al te lekker met die ander wolfwelpies. Hy kom nie agter dat die kleinste welpie weg is nie. Kort daarna kom mamma wolf huis toe. "Mowgli, waar's die klein welpie?" vra sy. "Ek weet nie," sê Mowgli. "O, gits, ons moet hom kry," sê mamma wolf bekommerd. Shere Khan die tier is weer terug in die oerwoud. Kaa die slang hoor hoe Mowgli na die wegloop welpie roep. So, sis Kaa, daar's 'n wolfwelpie wat weg is. Hoe heerlik sal 'n wolfwelpie nie smaak nie, sê hy. Mowgli, sê Mamma Wolf, ons moet al die wolwe vra om ons te help. Mamma Wolf roep al die wolwe bymekaar. Ons kleinste wolfie is weg, sê sy, en Shere Khan is naby. Ons moet hom gou kry. Kom ons stuur 'n boodskap aan al die oerwoudvriende, stel Mowgli voor. Hulle sal ons help. Die wolwe stem saam en begin tjank. Help, help ons! Help ons om die wegloopwelpie te kry! In die bos word Bagheera, die swart luiperd, wakker uit sy middagslaapie toe hy hoor hoe die wolwe tjank. Help ons om die wegloopwelpie te kry! Die papegaaie het ook die boodskap gehoor. Baloo het dit gehoor, en die ape ook. En die olifante hoor die wolwe huil. Daar's 'n wolfwelpie wat in gevaar is, sê kolonel Hathi. Ons moet hom gaan soek. Die aasvoëls sit in die boom. Ons sal ook help, sê hulle in 'n koor. Almal hoor die wolwe roep. Bagheera hardloop nader om te help. Baloo doen dieselfde. Selfs die ou skilpad hardloop so vinnig as wat hy kan. Links, regs, 1, 2, 3, 4, roep kolonel Hathi vir sy olifantpatrollie. En hulle marseer deur die oerwoud op soek na die wegloop wolfie. Maar Shere Khan hoor die wolwe se getjank. Die wrede tier loop al die hele oggend in die oerwoud rond. Hy is baie honger en soek na iets om te eet. 'n Wolfwelpie, dink hy. Wat 'n heerlike middagete. Hy hardloop ook deur die bos om die verlore wolfwelpie in die hande te kry. Intussen probeer die klein wolfwelpie sy pad huis toe vind. Hy soek so hard na sy boeties en sissies dat hy nie vir Kaa die slang sien wat agter hom aanseil nie. Ek so honger, sis Kaa. Tyd vir middagete. Die klein welpie gaan staan met sy voorpote op 'n rots en kyk voor hom uit. Kaa maak sy bek baie wyd oop, maar op daardie oomblik spring die klein welpie af. Kaa byt die klipharde rots, nie die spekvet sappige welpie nie. Die klein welpie besluit om 'n bietjie water te drink en Kaa maak weer sy groot bek oop. Maar die welpie spring weer weg en Kaa hap net 'n mond vol water. Maar Kaa het 'n spesiale soort krag. Hy kry dit reg om lank en stip in die welpie se oë te kyk. En sien daar, die welpie is gehipnotiseer. Nou kan ek my smaaklike maaltyd geniet, sê Kaa. Maar hy sien nie vir Shere Khan in die bosse nie. En Shere Khan brul hard. Die vreeslike gebrul hier by hom maak die wolfie wakker. En Kaa is vreesbevange en hy seil dadelik weg. Nou is hierdie heerlike wolfwelpie my middagete, sê Shere Khan selfvoldaan. Toe, ewe skielik, kom die oerwouddiere daar aan. Hulle het die wegloopwelpie uiteindelik gekry. Hulle grom en tjank en skree en kruis en blaf en trompeter almal saam. Los die welpie, beveel hulle in 'n koor. Shere Khan is sterk, maar hy weet hy het nie 'n kans teen al die oerwouddiere saam nie. Hy draai in sy spore om en laat spaander. Die oerwouddiere juig van vreugde. Die kleinste welpie is veilig. Mowgli hou die welpie vas terwyl Mamma Wolf hom liefdevol lek. Die klein welpie beloof dat hy nooit weer sal wegloop nie. En toe sê Mowgli, kom ons speel almal 'n speletjie saam. Wat van bok bok? En al die diere van die oerwoud speel toe die hele dag gelukkig saam. Fluit fluit, my storie is uit.